Hy het 'n band, baie sterk band met die vorige bestuurder gemaak. So die vorige bestuurder, dink ek, is nou so 'n maand en 'n half terug, 2 maande terug weg. So hy sukkel bietjie om te bond met die nuwe bestuurder. Die oomblik as iemand by hom instap en jy reageer hierso, so bietjie, dan gaan hy vir jou, wil hy jou vat, dan speel hy bietjie hard. Dis nou vir hom 'n aanpassingsperiode, want nou is daai man met wie hy gebond het skielik weg. So ek gaan nou met hom werk om hom te verduidelik en jy weet, om hom emosioneel te help. En elke dier het sy eie persoonlikheid. Dis verseker. En hulle bring ook sekere gawes. Hulle glo elkeen van hulle het ook sekere gawes. Toe maak ek doen dit net maar as 'n werk. Maar as 'n dier regtig my aandag soek en daar's fout, sal ek definitief, jy weet, ek help partykeer sommer beeste op 'n trok. Jy weet, ons almal kan help. Ja.